Baru beralai. Hah? Baru beralai. Hoor hierso. Baru beralai. Wara. Oh, laksa. Hij is een mooie klank. Ja, het is op de straat nu. Dat wist niet in. Ik weet niet. Dat is niet voor allemaal. Oh, nee. Dat is niet voor jou steeds. Ja, hé. Dat is dat voor jou steeds. Nee. Oh, hé, wat is op de straat nu? Oh, hé, wat zeg je voor die mensen? Huh? Huh? What? Wat zeg je voor die mensen? Alright guys, welcome back to another video or not another one, this is the first one. Fuck is my vlog. Okay, anyways, ons is so in die shallow waters of Kraalbaai and there are fishes in ook vandag engine sit. Okay, ons is nou fun. Dus omdat dit vlak is, ons kan nie die engine so laag hou nie. Okay, né? So, ons is so aan soek van krabbies en visies. Daar's dolfyntjies aan die kant toe, maar hulle is nie nou daar nie, so ons gaan aan die kant toe. Daar's ook nie chicks nie, so dis maar sypies, maar daar's rotse en daar's klippe en daar's krappe. En ons gaan hulle soek.